Goeiedag, baie welkom hier op ons virtuele reis. Ek is raar op bevoorrecht om nog ononderbroke saam met ons vriende, medereisigers in contact te bly en deur die woord van die Here te wandel en elkaar geestelik te versterk. Dankie vir ons vir al die terugvoer en dat jy vir ons ook lief is en vir ons bid en vir ons omgee. Ons verlang vreeslik baie naar die gemeenskap van gelowiges. Ons het verlede sonderdag begin om weer eredienste te hou. Is 'n beperking van 50 persone, maar daar is regtig nog baie plek. So jy is baie welkom te kom. Ons hou al drie dienste. Ek beloof jou dat ons is baie streng op die protokol van sanitasie en temperatuur meet. Dis genoeg plek vir 50 mense om buite te sit. Ons hou maskers aan. Maar net al is het een klein beetje mense, was het so'n wonderlijke ervaring om een slag weer saam met ons medereisgenote mekaar in die oor te kyk en saam te bid, terwyl ons na mekaar is. Julle is baie, baie welkom, terwyl ek so'n bietjie afkondigings doen. Dit is maandag vrouwendag, en julle sal op sosiale media sien, Tamar het vir ons dingetjie geskryf oor vrouwe, van ons kant af ook onbeskryflike respect en onbeskryflike dankbaar vir wat ons kry en waarmee ons geseën is in terme van die vrou in ons omgeving, oor ons respek vir die geskiedenis van seer en discriminatie teenoor vrouens en hoor as ons nog vierkantig teen die onreg staan en altyd sal staan. En ek wil vir ons bid en daar gaan ek vir ons die geloofsbelydenis doen, tussen deur vriende in ons week tot week preek, en in reis gaan ons iets additioneels bysit, en ek wil het nou, jy moet daarvan van kennis neem. Stefan gaan vir ons elke woensdag ook op YouTube een video sit, wat hy interessante goed en belangrike goed gaan hanteer. Dit gaan so oor 10 goed wat die Here Jesus nooit gesê. Ja, wat my die meeste opval toe het vir ons noem, is dat die Here Jesus het nooit gesê, ek is nie jou teleergesteld nie, nooit nie. Maar dit is so groot en swaar stuk teologie, baie keer in mense se hart. So elke woensdag kan jy uitkyk, as jy subscribe tot die kanaal, dan gaan hulle afval vir jou deurgee, elke woensdag kom daar een stukkie tussenin, so middel van die week, geestelike verryking, oor wat die Here Jesus nooit gesê het nie. Dit wat mense claim, as 'n las op mense skouers sit, maar dit kom nie van die Here nie. So asseblief, kyk uit ook daarvoor. Maar kom ons bid gou saam. Here, U woord hou ons aan die lewe, hou ons aan mekaar vas. As dan Openbaring 1, geseënd is die wat die woord lees, wat het hoor en wat het hoor dink, Here, en ons is, dan word het 3 keer geseën, ons het die woord om te lees, ons hoor het by mekaar, ons hoor mekaar se getuie, Heer, ons bewaar het in ons hart, het groei in die diepste van ons wese. En daarom hou ons aan om mekaar deur die woord te inspireer. Voorwaar, Heere, U woord en die gees is die mees intieme skakel wat mense tussen mekaar kan hê. En ons het dit, baie daarvan. Dankie vir die liefde, dankie vir die omgee. En ons bid vir die Heere dat U vir ons die wysheid en die insig gegee om hierdie pandemie finaal onder beheer te kry, om ons mense gesond, Here, en troost die wat seer is. Maar lei ons dan nou net eers, Here, in 'n oordenking van hierdie woord, hierdie storie uit die Bybel, sodat ons net nog nader in die kan wees en meer van die kan weet. Dankie vir die liefde in Jesus naam. Amen. Ach, ek was lus vir 'n liturgiese moment, ons gaan dit op sonoggend 10:00 in die kerk ook doen, maar vir jou wat op video saam met ons aanbid volgend, of vanmiddag kom ek lees vir jou die apostoliese geloofsbelydenis, die bekende apostoliese geloofsbelydenis. Die meeste van julle ken het in afval somme uit julle harte uit. Ek glo in God die Vader die Almagtige, die Skepper van die hemel en aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria. Ek glo dat hy gelei het onder Pontius Pilatus en gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het.
geloof dat hy op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. Ons geloof dat hy opgevaar het naar die hemel en sit in die rechterhand van God, die almachtige Vader. Ons geloof dat hy weer van waar sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons geloof in die Heilige Gees. Ons geloof in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, opstanding van die vlees en die ewige lewe. Hulle is nog steeds saam met ons in hierdie reis deur die Ou Testament en dis regtig vir ons baie verrykend. Hou ons ure besig ook in gesprek met mekaar oor wat die profete gesê het en dit wat Stefan oor Jesaja gesê het van dat hy vir ons hoop gebring het en geadverteer het. Dis regtig vir ons stimulerend en ons hoop regtig het lyk asof dit saam met ons geniet. Ek wil vir julle vertel van Nehemia. Hy is nie een profeet nie, hy is een wijnskinker wat een bouwer geword het. So dit was en hy toe by hom gouverneur geword het. Maar het is een ongelooflike story, ek gaan nie vreselik detail nie, ek wil eindelijk maar net iets sê van wat ek persoonlijk ervaar het toe ek weer Nehemia se story lees. Julle weet Esra en Nehemia is eindelijk een boek, is maar in ons Bybel word nog geskuif word in twee boeken, maar ek wil graag concentreer op Nehemia, om dit wat met hom gebeur het en dit wat ons by hom kan leer en die vooruitwijsing wat hy het na die Jesus self in ons levens. Maar het is baie inspirerend. Jy sal as jy Nehemia gaan Google, dan sê jy sien as geweldig baie christelike leierskapsboeke al geskryf met Nehemia's agtergrond, wat die wie hy is en wat hy gedoen het. So ek gaan soiets soortgelyks probeer doen saam met jou en ek hoop dat het jou inspireer. Ek wil nou een verskoning vra vir die wat sonnige aand in die kerk was, het ek iets ook hiervan gesê, van die hele ding van daar kom jy nuwe Here, nie ons is die oplossing, ons wat gees vervuld is. Maar goed, dit wil ek graag met deel, want ek gaan eers vir jou die eerste hoofstuk lees, dit is Nehemia hoofstuk 1, gaan jou weer uitdaag, lees asseblief die rest van Nehemia, want ek gaan verwys na wat in sy lewe gebeur het, en wat hy geleer het, deur die rest van die boek, maar gaan dit nou nie lees nie. Maar hierdie is die bekendste gedeelte in Nehemia, is die eerste hoofstuk. 1 vers 1. Die verhaal van Nehemia, seun van Gekalia. Dit was in die maand Kislev, die 20ste jaar. Ek was in die vestingstad Susan. Genani, een van my mede-ambtenare, het daar aangekom uit Juda, hy en een paar ander manne. Ek het hulle navraag gedoen, oor die Judeërs wat uit ballingskap vrygelaat is en teruggegaan het en oor Jerusalem. En hulle het vir my gesê, die ballinge wat teruggegaan het, beleef daar in die provinsie Juda groot elende en smaad. Die muur van Jerusalem lê om en die stadspoorte is verbrand. En hy hoor net hoe mooi. By die aanhoor van die woorde het ek gaan sit in 'n huil en daar lank getreur. Ek het gevasend tot die God van die hemel gebid. Ek het gesê, ach Heere, God van die hemel, groot en ontzagwekkende God, wat die verbond en die trouwe liefde handhaaf, teenoor die wat vir die liefheid en die gebooie gehoorsaam. Luister toch, gee toch ag op die gebed wat ek, die dienaar, sonder ophou bid, tot u bid. Ek bid vir die dienaars, die Israeliete, ek doen belydenis van die sondes wat ons teen u begaan het.
Ook ek en my familie het gesondig. Ons het die nie geëer nie. Ons was ongehoorsaam met die geboeie, die voorschriften, die bepalings, wat u aan die dienaar Moses gegee het. Denk toch aan die belofte wat u teenoor die dienaar Moses gemaakt het, en hierdie is die belofte, as julle ontrouw is, sal ek julle onder die volke verstrooi, maar as julle tot my bekeer en julle geboeie gehoorsaam en nakom, sal ek julle weer by mekaar maak. Al is julle oor die hele aarde verspreid. Ek sal hulle terugbring naar die plek toe wat ek gekies het om my naam daar te laat woon. Hulle is die dienaars, die volk, vir wie jy met groot mag en kracht gered het. Ach Heere, luister toch naar die gebed van die dienaar en na die gebed van die dienaars. Hulle vir wie dit een vreugde is om my naam te eer. Laat my toch voorspoedig wees met wat ek vandag wil doen. Laat hierdie man my sympathiek gesind wees. Ek was die koning sy skanker. Net tot zover. Ek kan aanhou lees, want het is een fascinerende story, maar het is beter dat jy rustig op jou eie dier Nehemia lees. Vrienden, ek gaan regtig hier lang wees, en ek wil net vir jou een stuk inspiratie gee uit Nehemia. Julle was nou saam met ons op reis, hierdie ding van dat hulle het gesondig en daarom hulle verstrooi, en die Heere met sy beloftes nakom, wat hy gesê het, na 70 jaar sy hulle weer by mekaar maak, dit is nou vir julle oorbekend. Ons het van verskillende hoeken af gevier, geselebreid. Maar hier is die verskil, wat nie hiermee opbring, sy prentjie. As jy Esra gaan lees, dan is sy verskil, is dat hy bring die woord van God terug, en hy sê die tempeldienst in plek, dit waarvan die profete gedroom het en voorspel het, dit doen Esra. Maar Nehemia's historie is uniek. Hy kom nie met profesie nie, hy kom nie met openbarings nie, daar is geen visioene aan hom nie, daar is nie vreselijk bewys dat God direct met hom gepraat het nie. Maar die skoonheid daarvan is dat Nehemia is op een goeie plek. Hy is veilig. As jy nou verder gaan lees, ek jy achterkom, dat om die koningse skanker te wees, vriende, ek denk, miskien het jy al baie daarover gehoor en gelees, is regtig een belangrike pos. Jy het nou nogal die vertrouwe van die koning onder die knie, as jy sy skanker is. Want jy sien, as jy die geschiedenis gaan lees rondom die konings, of nie dan die Israelitiese konings, maar ook die andere Assyriese konings, en so aan, dan, hulle nie maar nie baie lang geleef nie, daar was altyd iemand wat hulle dood maak. As jy net gaan kyk na die Romeinse Rijk, oor hoeveel van die Romeinse keizers het lang geleef nadat hulle keizers geworden, dit is skokkend om achter te kom, hoe makkelijk hulle vermoor is en op wat maniere hulle vermoor is. Dit is regtig horrific stuff om te lees. So met andere woorde, as jy dan iemand in jou vertrouwe sou hê, wat jou wyn vir jou sou bring, dan moet jy met jou hele wese vertrou. Dit is een baie makkelijke manier van een koning ontslae te raak, soms een bykie iets in sy wijn in te sit. Dit is een vertrouwensverhouding. En as jy bykie daar oor gaan lees, kom jy achter, die een ding wat die wijnskinker nooit moet doen nie, is jy mag nooit te gelukkig, of te senuweeachtig, of te morbied lyk nie, want dan beteken dit, daar is iets suspicieus in die gang. Ek bedoel, kan jy nou nog daan denk, sê nie meer, iemand drink vir jou glaasie wijn, maar terwijl het vir jou bring, dan loop die sweetpille af, dan is bykie bewerig. Ek denk nie, ek sal die wijn drink nie. Dit is bykie suspicieus. So is een belangrike posisie. So hy kan daar bly, hy hoef nooit terug te gaan in Jerusalem toe nie, hy is een van die wat het gemaakt het. Hy het van die beste gebruik gemaakt van sy geleentheid, he's doing well. Maar dan hoor hy, hy het een verwachting, dat het goed gaan toe, al is hy nie daar nie, dat het goed gaan daar in Jerusalem, met die Judeërs in die provincie. En dan hoor hy dat het nie goed gaan nie. En dan beteken al sy posisie, al sy voordele wat hy vir homself bewerk het, daar met die Assyriese koning, niks. Dan huil hy vir daar lang, want hy kan het nie verdra nie. Jy sien vriende, my ervaring, is dat wat met Nehemia gebeur hier op die moment, is hy toch die hele tijd gehoop, daar kom een Heere, daar kom een verlosser, wat die mure sal bou, en die sekuriteit sal terugbring, toe besef hy,
daar kom nie weer een. As hy dit nie doen nie, dan gaan dit net nie gebeur nie. As hy besef dat as jy onreg sien en seer sien en het breek jou hart letterlik, totdat jy voor die Here gaan huil en teenoor die Here daar oor belydenis doen, soos wat Elmarie ons daardie dag oor klaagliedere mee gehelp het, en dat jou hele wese oorneem, jy is regtig bewus van die seer, dan kom die eerste ding of die tweede ding dan wat by jou opkom nadat jy die seer beleef, is dat hierdie is jou probleem. Al kom een tyd in ons reis saam met die Here, wat ons besef dat hierdie, dit is nie iemand anders een probleem nie, dit is myne. Ek moet hiertoe op bydra lever. Dan kan ek jou deur sy lewe vat, vriende. Want op die ouend is hy baie suksesvol. Op die ouend bou hy die mure van Jerusalem. En op die ouend gaan hy terug en hy is weer die wynskanker. En dan kom hy weer terug en dan kom kyk hy hoe dit gaan en dan maak hy weer. Hy is regtig een hero. Hy bou mure en poorte wat niemand gedink het ooit weer sou kon nie. Hy is revolutionair, vriende. Hy doen goed wat lewensbelangrik is vir die behoud van Godse volk. Die vraag is hoe het hy dit reg gekry, en dis waar oor die hele boek nie mee gaan. Wat is het wat in sy guns getel het? Wat het hy reg gedoen? Wat was sy leierskaps methodes? En daarvoor wil ek vir jou paar goed sê. So het gaan, wil het vir jou klink soos 'n motivational speech, en het is. Dit is dan maar so. Die eerste ding wat hy doen, julle sien dat van het sy hart breek, praat hy met die Here daaroor. En as jy die boek lees, dan staan hy een skui wat hy maak, as hy met die Here praat. Hy kom in Jerusalem aan, dan loop hy vir 3 dae daar rond, en doen absoluut niks, en praat met niemand nie, totdat hy by die Here hierdie persepsie kry, hierdie aanvoeling kry, van wat alles moet gebeur. Dan sê hy vir die Here, oké Here, dan gaan ons bou. En hy is beslis interessant, vriende. As hy moeilikheid kry, en hy gaan nou vir julle daarvan verduidelik, en hulle spot om, dan sê hy vir die Here, Here, hoor ek jou spot hulle met ons? So, hy is geweldig ondergeskik en afhankelijk van die leiding van die Here. Jy sien nou waarmee ek met jou pad is. Daar is nie in ons land of in ons kerk een nuwe Here op pad nie, vriende. Dis ons. Ek en jy wat in die gees van die Here vervul is, waar die vergifnis van die Here, die genade van die Here, die liefde van die Here, die vrede van die Here beleef, die krag van die gees van ons. Ons is die wat dit moet verander. As ons ontsteld is oor die situasie in ons land, in die kerk, selfs in ons eie verhoudings, en ons wonder wie gaan het reg maak, dan sê Nehemia, ons. En die eerste ding wat Nehemia ons leer is dat, maak seker dat die Here en jy is deel van die ding. As jy bloot op jou eie gaan en denk, jy gaan nou die Here word, en allemaal gaan sê, wow, jy is so fantastisch, ga jy dit nie maak nie. Want net die Here kan genoeg energie genereer vir jou en vir my, om aan te gaan en voort te gaan totdat dit uitgesorteer is. Die volgende ding wat jy by Nehemia leer, hy glo regtig allemaal kan bou. Ek weet nie, ons leef ons nou in die tyd, ons sê, elke oud sy gaaf is, en ek moet nou sê, ek het nou al baie goed probeer doen, maar bou was nou nie een van hulle nie. Ek kan nie eers een gaaikie regheid boor nie. So, dit sou nogal vir my verrassing gewees het, as Nehemia sê, joh, Tinus, nou ek is vir dit, jy sê hier, daar is jou stukkie bou, en regtig van my verwag om te bou. Maar as jy nou gaan lees, Nehemia, in sy teenwoordigheid, is allemaal skielik bouwers. Die verskeidenheid van die priesters, door die slawe, die mans en vrouwens, allemaal, op een stadium, sy oppositie hulle keer om te bou, dan word allemaal sommer soldate ook. Sekere mense staan met swaarde, met spiese en beskerm die ander, later dan het een ou troffel in een hand en een spiese in die ander hand. Sy verwagting van mense en dat mense verandering kan bring, daar waar jy is, is fenomenaal. Het voel vir my dat in Nehemia se teenwoordigheid is daar geen rede, geen verskoning om te sê, ja, maar, jy weet, wat kan ek nou doen? Nehemia is of jou ietsie gegeet om te doen, met die verwagting, dat jy kan.
Wonder maar net. Is dit regtig nog deel van ons geestelijke DNA, om naar mensen rondom ons te kijken en te denken, weet je, jij kan en jij kan en ons kan. Geloof ons het regtig. Die volgende ding wat ons van zien, is dat hij was recht voor oppositie. Hoofdstuk 4, vers 3 en 4, dan komen die konings in die omgeving, en dan kyk hulle vir die bouwproces, dan hulle nog net begin bouw. En dan lag hulle, dan spot hulle om, en sê hulle, ach, sies toch, kyk die muurtjie wat nie hiermee gaan bouw. Die muur sal omsval as hy jakkels daar teenspring. En dan sê nie hiermee vir die Heere, Heere, ken jy hoor wat sê hulle? Hulle lag oor ons muur, en hier is die muur van my koning, van die Heere. Later dan raak jy vir hulle rarig oppositie, dan wil hulle om aanval. En dan sê hy, weet jy, ek sien kans vir hulle, want dit wat ek doen, doen ek terwille van die Heere. Dan probeer hulle om bang maak, en dan sê hy vir die Heere, Heere, kyk, hulle probeer ons bang maak, maar ek sal nie wees nie. Dan probeer hulle om omkoop op allerhande maniere, maar hy was voorbereid, en het is mos nou so. Onthou jy dat elke keer as jy denk, van morgen af lees ek elke dag, elke ochtend is in 6 en 7 Bybel, en dan verslaap jy, of dat is een fantastische boekje, die kracht van gebed, wat ek jare terug as ek jong man gelees het, ek het hom nog op my rak, van die ou wat verduidelik is van hoe graag hy wil bid, elke dag wil bid, maar hy kom achter, hy werk so hard, as hy op sy knie by sy bed gaan staan, dan raak hy nie slaap. Dat is altijd oppositie vir jou behoefte om geestelik te groei, en om een plan te maken. Het is makkelijk vir my om te sê, hoor die wil van die Heere, maar waar krijg je tijd? Die interessante van die boekie, is dat die ouwe op een stadium, op sy badse rand gaan staan het. So, op sy tone, met sy arm so, en gestaan en bid het. Want as hy nie slaap sou raak, sou hy ander in die bad val of achter toe val. En so het hy eenvoudig sy lichaam geleer om nie aan die slaap te raak as hy bid. En teendeel, as hy sê ek gaan bid, dan voel hy baie wakker, want niemand gaan vandag val nie. Want hy het vir homself gesê, jy moet voorbereid wees, dat het nie makkelijk gaan wees nie. En sien jy wat doen nie, Nehemia, hy het daar konings geken. Hy is die heersende koning van die seisoen, sy wynskinker, hy ken al die reëls. God het hom voorbereid. Moenie moed verloor net omdat ons oppositie het, nie, vriende. Mense wat vir goggel en sê, geestelike groei, yes. Dat, julle is nou die oplossing, yes, ons is. Het andere ding is dat hy is regtig voorbereid vir teleurstelling. Op een stadium is daar mense in sy binnenkring, mede-Judeërs, wat hy nader en hy bou saam, is reg van die muurbouwers. Dan kom hy achter dat van die muurbouwers, die mense wat hy die liefste het, wat die naaste aan hom is, wat in sy binnenkring sit, is steeds in die bouwproces, steeds bezig om mense wat by hulle grond hier, ja, uit te buit. Te verneder. Dat die arme mense aan de andere hand sê, ons kan nie nog kom bou ook nie, want ons moet die graan versorg, want ons moet belasting betaal aan die mense wat in jou binnenkring sit. En dan is hy onbeskryflik teleurgesteld in hulle. Maar dan doen hy onmiddellik iets daar rondom. Hy is nie met hulle lelik nie, hy skel en raas nie met hulle nie, hy maak hulle net bewus daarvan dat hier is die werk van die Heere en al die kinders, of jy nou ryk is en of jy arm is, allemaal is die kinders van dieselfde Here. En dan kom daar die ongelooflike verandering, en dan bou hulle saam met hom. Nee, hoor wat ek vir jou wil sê. Natuurlijk gaan jy teleurgesteld wees, en ek moet nie jou teleurstel in die mense rondom jou in die land, of selfs in die kerk, of in verhoudings van jou is, jou motivering om te doen wat die Here vir jou sê, en vir my sê te doen nie. Hy maak je onreg reg. En dan is daar een baie specifieke hoofdstuk of paragraaf van gezet om zeker te maken dat als enig iemand wonder, wat het Nehemia hier uitgekry? Ik bedoel, als je nou, hij was op jou 12 jaar daar gebouw aan hierdie muur, dit, ek bedoel, kom eens wees nou maar eerlijke mens, toe moest nou niks vir gratis nie. En dan is daar baie specifiek in oorlevering opgeskryf om net zeker te maken dat allemaal moet weet, Nehemia het hierdie nie vir homself gedoen nie. En ek sê weer, onthou nou, hy het nie soos die profete of ander
hierdie openbaring van die Here gekry nie. Hy het nie 'n visioen gekry nie. Daar was nie God wat uit die hemel het met hom gepraat het nie. Al wat gebeur het is dat soos ek en jy, wat ook dan maar nie elke nou en dan groot visioen of iets van die Here kry nie, ek weet nie jy nie, maar verseker nie ek nie. Is dit die feit dat daar seer? En toe doen hy dit. En hy besef net, die herstel van dit wat stikkend is, is meer belangrijk as wat ek daaruit kan maak. Vrienden, ons mis dit te dikwels in die wat sê, nou gaan ek die oplossing bring. Want dit vat nie lankie en dan kom jy achter, dis wat hulle daaruit sou maak. Al is dit dan net die eer. Maar dit kry ons nie benee mee nie. En dan, nog net drie goed. Die ene is die wonderlik van die boek, is dat elke stukkie wat gebouw word, elke poort wat gehang word, alles word geselebreid, word feest oorgevier. As die muur klaar is, en onder groot oppositie uit die poorte hang, dan hou hy die hittefeest. En dan, dis een geweldige celebration. Maar sien net die grootte, elke stukkie, ek sê vir, elke stukkie wat gebouw word, en ek wonder baie keer, of ons nou in die moeilike tyd waardoor ons is, die afgelope 2 jaar, ons was in elk geval bekend in moeilike tyd, en is het nog erger, of ons nog 'n behoefte het, ons celebrate. Hoe lang gaan ons wacht voor ons tenminste net gaan sê, maar weet jy, dit het die Here vir ons gedoen, dit het die Here vir ons gedoen. Vra mooi, of jy nou kerk toe kom of nie, worship, sê dankie, nou jou mense om daarvan deel te wees, as het begin feest vier nog voor die oplossing finaal is. Dis so christelik, soos wat het kan wees. En dan vat hy die volk, vriende, as hulle een muur rondom hulle het, en as hulle weer veilig is, dan moet hulle self hertoewy aan God. Dan probeer hy sy bes om hulle te sê, ons sal nie weer doen wat ons voorvaders gedoen het nie. Ek vermoed met die wete dat hulle dit maar weer gaan doen. Maar hy is een stuk hercommitment. En ek weet, daar is baie oproepe, die heeltyd in ons land, na een stuk hertoewyding. Ek vraag myself wat om daarmee te maak, toe besef ek, weet jy, baie keer hierdie oproepe tot hertoewyding, steer ek my nie aan nie, want ek hou nie van die mense wat het vra nie. En ek moes voor die Here kom en sê, Here, askies vir my arrogantie. Ek moes self sê, ek vergewe Here vir die wat my opgeroep het tot hertoewyding, net so dat hulle iets kon kry, en so dat mense kon sê, dit het alles gebeur, want hy of sy het ons geroep tot hertoewyding. Dis maar my issue. Maar as Nehemia dit doen, dan werk het vir my. As Nehemia vir my sê, as jy kan celebrate dit wat die Here vir jou gedoen het, gaan terug na die Here toe en sê, hier is ek op nie. Ons kan dit dikwels doen. Dikwels ons self herinner, hoekom is ons eindelijk bezig met hierdie ding, want die Here het ons eerste lief gehad. Ek sluit af, dan volg hy op, en na 'n paar jaar kom hy terug, en het sê nie, ek sê dan weer een klompie goed gebeur, mense is weer achteruit gegaan, daar het een ou sommel van my huis, of een kamer ingerig, in die tempel, wat van ander plek is, kop hier die ou uit, dan mag hy weer een bykie reg, dit gaan nie perfect wees nie, mense gaan weer foute maak, ek en jy gaan foute maak, ons gaan mekaar te leer staan. So hier is my pleidooi, vir vandag. Daar kom hier nog een Here in die vriende, daar kom nie een leier in die land wat alles gaan regmaak. Nie in die kerk nie, ook in die regering. Daar kom nie een nieuwe Messias vir Suid-Afrika, of een nieuwe geestesleier wat alles nou gaan uitsorteer, sodat ons hom of haar kan volg nie. Ons is die geestvervulde hoop vir hierdie land, vir hierdie kerk, vir mense wat seer het, mense wat liefde soek. En ons het alles wat nodig is, om die verandering te kan bring. Alles.
dan kom ek hier noodwendig nieuwe visioene en openbarings van God in die hemel wat met oopskeer en wonderwerke om ons te motiveren om het te doen. Want die wonderwerke het reeds gebeur. Jesus het sy lewe aan die kruis gegee, ons het het net ook gesê in die geloofsbelydenis, en toe vir ons opgestaan en sy gees aan ons gegee, ons het alles. Ons hoef nie te wag vir 'n teken nie. Denk al wat dalk moet gebeur. En ek sê weer, Elmer het iets daarvan gesê, rondom klaagliedere een paar weke terug. Dit moet de slag ons harte breek. Dit moet de slag kyk, hoe kwaad ons vir mekaar is in hierdie land, en jy vir jouself sê, dit kan toch nie, en daar oor huil en vas vir 'n paar dag. Op die ouwe is daar een regstelaksie in Nehemia en Esra, met de verwijdering van die Moabitiese en Ammonitiese vrouwens, wat hem nou ver buiten ons verwijzingsraamwerk is. Maar ik vraag toe vir myself, as my hart moest breek, wat is die goed, wat ek voel, die Heere sê, hierdie sal julle moet verwijder uit julle land, as julle wil herstel bring. Dat is het regtig dit. Dit voel vir my asof ons rede soek of mekaar kwaad te wees, en dit vind, en dan verskriklik beïndruk is met onszelf dat ons het gevind het. Ek sê weer, ons het so behoefte aan om vir mekaar kwaad te wees. Die nietse is om te sê, of jy is vir die wetenskap of teen die wetenskap. Ek wil nie daar oor uitbrei nie, maar, en ek ken ook nie alles nie, dat is mense baie slimmer as ek. Maar as 'n pastor, as dioloog, voel dit vir my net nog een rede vir mense om mekaar te skree en te skel. Hoekom is ons so kwaad? Hoekom is ons so lief vir kwaad wees? Hoekom soek ons so rede om mekaar kwaad te wees? Kom ons so blij ons as dit kry. Ek sluit daar, vriende. Ons is die oplossing. Ons het toegang deur die Gees van die Here tot God self. Ek het die vorige gehad om rukkie terug te preek oor Sagaria. Die plan is reeds daar. Sagaria ons geleer. Al wat ek vir jou vra, is om deel te wees van die oplossing, en die kwaad uit jou hart te kry, en as iets jou hart moet breek, dan is het na die mure omlee, en die poort uitgebrand. Dankie vir jou geduld, kom ons bid saam. Here, jy het alles, wat ons nodig het, Here, om herstel te bring. U bederf ons met wysheid, kennis, krag, talente, gawes. Gee ons die gees, Here. Maak dit vir ons moontlik om die regte ding te doen. Maak dit vir ons moontlik om ons oppositie te sien aankom en voorbereid te wees en nie moed te verloor bloot en dat ander mense dink ons kan nie. Ondersteun ons, Heer, as ons teleurstelling beleef en hy rig ons weer op. So, hier kom ons voor u staan, Heer, u kerk, u lichaam, u geestvervulde lichaam. En sê ons, Heer, een stuk hertoewijding aan u. Ons sal die kwaad uit ons harte weer en die behoefte tot herstel, Heer, sal ons laat ons kweek in ons hart, so dat water gee en kos gee, so dat het sal groei, en ons sal Here doen, wat hy van ons vra. Ons sal het nie doen terwille van ons eie erkenning eerst, Here. Nie terwille van een chip op die skouer nie, maar terwille van hy, omdat ons die liefde ken, Here. En ons weet hoe hartseer die is, oor die kwaad, en die seer in ons land, in ons kerk, en tussen ons mense. Seer ons met die teenwoordigheid, soos wat net die kan in Jesus naam. Amen. Geliefdes in Jesus Christus,
wil jou baie graag sien. Toe gaan my om vir jou te sê dat die genade van ons Here Jesus Christus, liefde van God onze Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, met die sal wees, sal bly. Hy het so beloof en hy kom sy beloftes na.